Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na Lig in die Winter. Vandag is ons derde dagstuk. Tema is vashou ten spyte van. In Psalm 88, dis in vers 3 en in vers 10, lees ons: Laat my gebed nie tevergeefs wees nie. Hoor my geroep. Die hele dag deur roep ek na U, Here, en steek ek my hande in gebed na U uit. Daar is gebede wat maklik kom. Dan is daar gebede wat so swaar emmers uit 'n diep put opgetrek moet word. Deurwinterde gelowiges weet dat nie elke gebed met dieselfde ligtheid gebid word nie. Daar is tye wanneer die woorde opraak, wanneer die bekende frases hol klink. Psalm 88 is besonder omdat dit nie die donker wegredeneer nie. Die digter probeer nie sy pyn vergeestelik nie. Hy probeer ook nie bewys dat sy geloof sterk is nie. Hy bid eenvoudig verder. Dis soms die eerlikste uitdrukking van geloof, nie groot sekerhede nie, maar eenvoudige volharding om weer vandag die hande uit te steek, om weer vandag die naam van God aan te roep. Miskien is die wonder van gebed nie dat ons altyd die regte woorde vind nie. Die wonder is dat God aanhou luister. As jy nie tyd het vir die Bybelstudie gedeeltes nie, dink wel vandag aan hierdie vraag: wat doen jy gewoonlik wanneer die woorde van gebed in jou binneste opdroog? Ek bid graag saam met jou. Here, dankie dat U nie wag vir volmaakte gebede nie. Ontvang ook die sugte en die woorde wat ek nie kan vind nie. Amen.